Welkom by Elfperiode julle, en vandag het ons 'n wiskundeles. En dit is 'n lekker les, want dit is nogal interessant wat 'n mens met getalle kan doen. En ons les se naam is Vergelyk en orden. So ouens, vergelyk en orden, hulle gaan vir jou 'n getal gee. Kom ons vat sommer hierdie getal in ons voorbeeld. 63068. So ek sit met 63,068. 63068. Nou vra ek vir jou. Jy moet vir my hierdie getalle orden. Jy moet hulle skommel. En jy moet vir my die grootste getal neerskryf wat jy moontlik kan. Nou dit is die makliker ene. Jy gaan die grootste getal vat tussen 63068 en jy gaan hom eers skryf. Dit is dus die 8. Dan volg jy die grootste getal daarna wat 'n 6 is. Die een daarna wat 'n 6 is. Die een daarna wat 'n 3 is. Die een daarna wat 'n 0 is. Dan het jy die grootste getal geformuleer uit daardie 5 syfers. 86,630. Nou dis die makliker een. Kom ons kyk nou na die moeiliker een. Ons gebruik nog steeds dieselfde getal. 63068. Goed. Nou moet ons die kleinste getal formuleer uit daai 5 getalle. Maar ek sê vir jou, ons mag nie 0 vooraan sit nie. 0 mag die tweede getal wees, maar hy mag nie die eerste getal wees nie. So, die eerste getal, kies jy die kleinste getal wat nie 0 is nie in jou groepie van 5 getalle, en dit is 3. So 3 gaan voor staan. Dan kom die 0 tweede en dan rangskik ons die ander 3 getalle wat oorbly van klein na groot. 6 6 8. So ons antwoord daar is 30,668. Dit is ons kleinste getal wat ons kan formuleer uit daardie 5 getalle. Ouens, kyk of jy nog sulke voorbeelde kan doen met 5 syfergetalle. As jy 5 syfergetalle onder die knie het, gaan moeiliker, gaan na 'n 6 syfergetal toe. As jy sukkel met 5 syfergetalle, begin eers te werk met 3 syfergetalle. Vra vir jouself, wat is die kleinste 3 syfergetal wat 'n mens kry? 100. Wat is die grootste 3 syfergetal wat 'n mens kry? 999. So gesels so met jouself sodat jy dit onder die knie kry, maar begin met laer getalle. Mag jy 'n wonderlike pouse hê en ek sien jou die volgende aflewering. Totsiens.